29 km buite Oudtshoorn in die prentjie mooi Kango-vallei is die skouspelagtige ondergrondse wonder van die Klein Karoo in 1780 ontdek. Die Kango-grotte is kalksteengrotte wat reeds 'n ongelooflike 100 miljoen jaar terug begin vorm aanneem het. Daar is ook bewyse dat die grot reeds sedert sy ontdekking besoekers gelok het, wat dit een van die oudste toerismebestemmings op die kontinent maak. Die Kango-grotte is al sedert die 18de eeu een van die gewildste toerismebestemmings in Suid-Afrika en die eerste wat deur omgewingswetgewing beskerm is en 'n voltydse gids aangestel het. Dis die enigste skougrotte in Afrika waar besoekers kan kies tussen 'n maklike standaardtoer of 'n meer avontuurlike een. Die avontuurtoer is iets heel anders. Vier baie klein tonnels. Ons begin met die grootste een wat so 75 cm hoog is. Weer dit is 'n taamlike gemaklike tonnel en van daar af word al hoe kleiner en kleiner totdat uiteindelik sou die mense dan by die kleinste tonnel uitkom, die posbus wat skaars 1,5 meter breed is, 27 cm hoog en so 5 meter lank is. So reg deur die grotstelsel het ons monitors wat vir ons die koolstofdioksiedvlakke sou gee, die temperatuurvlakke, vochtigheidsvlakke en so aan. Presiese tydperk, ons kan op enige stadium van die dag kan ons kyk om te sien presies wat binne in die grotte aangaan. Die beste tyd eintlik maar is om in die wintermaande te kom, gewoonlik so net na die Kunstefees tot so voor die September skoolvakansie. Besoek die ondergrondse wonder van die Klein Karoo. Besoek die Kango-grotte.